Hierdie week se Hannes aan huis kuiers. Ek kruis houtlepels met kos-ghoeroe en meesterbrein van Kokkedoor en MasterChef faam, die flamboyante Errieda du Toit. En nou 'n bekgeveg of twee met rympie en kinderboekskrywer Philip de Vos. Hy was ook 'n waffelse operasanger vir die wat nie weet nie. En toe ek begin sing te beat die simpansee die verhoog sop na, toe klap die mense vir die simpansee nie vir my. Dis Hannes aan huis kuiers maandeaande 09:30.